Hi julle, welkom terug hier by Flowmins. Ons wil julle gou vandag ons nuwe produk wys. Dis ons spray mist boom wat sanitizer of seepwater kan sproei. Hy kom ook met 'n 1000 liter tank of 'n 200 liter tank met 'n drukpomp. Daar's ons ander eenheid waar flip besig is om hande te was. Jaapie, wys gou vir ons hierso dat ek net hier staan dat ons mooi die mist kan sien. Loop gou 'n bietjie vir ons deur daar, Jaapie. Assai. Ek hoor mooi kom hy deur. Kom ons kyk bietjie van die kant af. Assai, ons hou julle môre op hoogte. Môre plaas ons 'n video van ons tonnel. Ons tonnel kan ook ons het ook drip trays waar die water sal inloop dat mense nie onnodig om jou nat maak nie. Ons gaan outomatiese aan-afskakelaars op van ons eenhede op ons groter eenhede doen. So ons hou julle op hoogte. Dankie, lekker dag.